Johanne 7 vers 1 tot 9 Hierna het Jesus in Galilea rondgegaan. Hy wou nie in Judea rondgaan nie omdat die Jode hom wou doodmaak en die Hittefees van die Jode was op hande. Sy broers het toe vir hom gesê: "Vertrek hier vandaan en gaan na Judea sodat jou disippels ook die dade wat jy verrig kan sien." Want niemand doen iets in die geheim en wil dan tog in die openbaar bekend wees nie. Indien jy hierdie dinge wil doen, maak dan jouself aan die wêreld bekend. Trouwens self, sy broers het nie aan hom geglo nie. Jesus sê toe vir hulle: "My bestemde tyd is nog nie hier nie, maar die hele tyd is altyd op hande. Die wêreld kan julle nie haat nie, maar hy haat my, omdat ek van hom getuig dat sy dade bose is. Gaan julle op na die fees? Ek gaan nie op na die fees nie, omdat my tyd nog nie aangebreek het nie." Nadat hy dit gesê het, het hy in Galilea gebly. Julle kan onthou hoe Jesus die man genees het op die Sabbat en vir die rede wil die Jode vir Jesus doodmaak. Hy is besig om mense so sê hulle aan te spoor om te sondig, om die wette van die Jode te oortree en daarom wil Jesus nie na Judéa gaan nie, maar hy bly vereers in Galilea. En skryf Johannes die Hittefees van die Jode is op hande. Ons lees van hierdie fees in Levitikus 23. Dis 'n fees wat in ons maandbenaming sou plaasvind om en by in die maand September, Oktober. Dit was 'n fees van blydskap, is 'n fees waar jy in hutte waar hulle hutte gebou het met palmtakke en sovoorts, soos wat mense natuurlik kan aflei die naam die huttefees. En dit moes die volk laat terugdink aan die tyd toe hulle in die woestyn getrek het en waar hulle in tente moes woon. Dit was 'n fees waar daar ehm um, lateraan ook baie seremonies bygekom het. Seremonie onder andere waarvan ons later in in hierdie hoofstuk gaan lees is die seremonie waar hulle water uit die Siloam fontein gaan optrek het en dan op die altaar uitgegooi het. So hierdie fees was 'n natuurlike 'n verpligte fees vir die Jode. Dit is inderdaad 'n fees van die Jode, soos Johannes vir ons ook skryf, wat beteken dat daar verskriklik baie mense by die fees sou wees. Dis 'n fees net na die groot versoening Die groot Versonsdag waar tydens die volk onder leiding van die hoofpriester, eh uh, waar die hoofpriester vir daardie een dag in die jaar agter in die allerheiligste sou ingaan en verzoening sou doen, vergifnis vra vir die sondes van die volk. Dit was meer 'n sombere fees, 'n sombere dag en direk na hierdie sombere fees kom hierdie blye fees dan, die Hittefees. Dit was ook genoem die fees van insameling. Dit was 'n fees waar jy die Here gedank het vir die oes, die 'n uh, uh, oesfees. Ja, so, dit is net so 'n bietjie inligting rondom hierdie fees. Nou die punt wat vir ons belangrik is om hier te onthou is juis die hoeveelheid mense wat daar gaan wees. En daarom sê Jesus se broers vir hom: "Gaan na Judea, sodat die mense daar en veral jou disippels kan sien wat jy doen." Jesus se broers, net so terloops, as jy dalk nie geweet het nie, ons lees in Matteus hoofstuk so 13 dat Jesus broers en susters gehad het buiten ehm uh, so met ander woorde sy biologiese broers en susters. Ons lees byvoorbeeld van Jakobus, Josef, Simon en Judas is enkele name van sy broers en dan sê Matteus 13:56 ook praat van Jesus se biologiese susters. So Jesus ehm um, Josef en Maria, Jesus se ouers, het nog heelwat kinders gehad na Jesus, dit was 'n groot gesin. Maar die tragiese ding wat ons hier opmerk is dat selfs sy broers na al die jare wat hulle in dieselfde selfde huis gewoon het, het hulle nie geweet wie Jesus is nie. Hulle het nie aan hom geglo nie. Hulle het nie geweet hy is die Here nie. Hulle het nie geweet hy is die lig wat na die wêreld gestuur is, die Logos, die seun van God nie. En vir dié rede is hulle eintlik besig om Jesus hier te spot. Hulle dryf die spot met hom. Hulle sê as jy dan nou hierdie groot wonderwerker is, waarom doen jy dan nou hierdie dinge so in die geheim? Waarom sê jy jy doen al hierdie dinge? Waarom sê jy jy is al hierdie dinge? maar jy maak dit nie in die openbaar bekend nie. So hulle sê Jesus is nie regtig wie hy sê hy is nie. Hulle kan dit nie sien nie. Ehm um, hulle wil dit nie glo nie. Eintlik projeteer hulle iets van hulle eie idees op Jesus. As hulle nou Jesus as hulle nou die groot wonderwerker moes wees dink hulle, dan sou hulle juis opgegaan het na die Tefees waar al die mense is. Want daar waar al die mense is, kan jy mos namaak, daar word jy gewild. So Jesus as dit nou regtig is wie jy is as jy die groot wonderwerker is, hier's jou kans. Gaan na die hutefees sodat die mense kan sien wat jy doen. Dit sal dit sal die menslike ding wees om te doen. Dit sal die ongelowige ding wees om te doen. Die wêreldse ding wees om te doen. Ver, verkry status vir jouself. Verkry gewildheid vir jouself. So dit is te verwagte dat Jesus se broers hierdie dinge sal sê omdat hulle nog nie in hom geglo het nie. Nou kyk wat sê Jesus in vers 6. My bestemde tyd, met ander woorde, my tyd om die fees by te woon, is nog nie hier nie, maar hele tyd is altyd op hande. Wat Jesus hiermee sê is hy werk op die Vader se tydsberekening, die Vader se agenda. So ja, julle, my broers, julle kan enige tyd gaan, maar ek is gebind aan gehoorsaamheid teenoor my Vader. Ek doen dit wat my Vader vir my sê ek moet doen se so, Jesus se nie net Jesus se tyd wat hy sou sterf aan die kruis is vas bepaal nie maar ook Jesus se tyd wanneer hy elke wonderwerk sou voer elke woord wat hy gesê het elke tree wat hy op aarde gegee het was in gehoorsaamheid aan sy Vader was om te voldoen aan sy Vader se agenda kan ons dit maar noem en daarom sê Jesus my tyd om die fees by te woon is nog nie hier nie die wêreld gaan hy verder kan julle nie haat nie. Maar die wêreld, hy haat my omdat ek van hom getuig dat sy dade bose is. Nou let gou op Jesus se eerste stelling hier. Die wêreld kan julle nie haat nie. Waarom kan die wêreld nie Jesus se broers haat nie? Omdat hulle nie in hom glo nie. As jy nie in Jesus glo nie, dan kan die wêreld jou nie haat nie. In ander woorde, Jesus en die wêreld is in direkte opposisie met mekaar. As jy in Jesus glo, dan sal die wêreld jou haat. As jy nie in Jesus glo nie, sal die wêreld jou lief hê. He. So het Jesus hier duidelik maak, hierdie opposisie tussen hom en die wêreld. Daarteenoor haat die wêreld vir Jesus. Omdat soos hy vir Nikodemus ook gesê het, omdat ek hulle dade, die wêreld se dade aan die lig bring en getuig en wys dat die dade toe al die tyd boos is en die wêreld wil dit nie hê nie. Maar daarom haat hulle vir Jesus. Die rede waarom Jesus vervolg word, waarom gelowiges vervolg word, is omdat Jesus die lig in die wêreld bring en die boosheid van ons dade aan die lig gebring word. So gaan hulle op na die fees sê Jesus vir sy broers Ek gaan nog nie op hierdie stadium op na hierdie fees nie omdat my tyd nog nie aangebreek het nie. Die oomblik wat die Vader vir my bepaal het, die uur wat ek moet gaan na die fees, dit is dit het nog nie aangebreek nie. En Jesus het toe in Galilea agtergebly. Ek wil jou weer daarop wys op hierdie oppositie tussen Jesus en die wêreld. As jy vind dat jy heel gemaklik aanpas by die wêreld en die wêreldse dink in die wêreld se argumente en wat die wêreld dink en doen en alles wat die wêreld sê, dan is dit baie moontlik dat jy nie 'n ware volgeling van Jesus is nie. As jy werklik in Jesus Christus glo en 'n volgeling van hom is, kan jy persoonlike lyding en vervolging van die wêreld verwag. En dit hoef nie noodwendig te kom in die vorm van swaarde en pikke en tronkstraf ensewoods nie, dit natuurlik ook. Maar wanneer ons in Jesus Christus glo, dan kan ons verwag dat die wêreld ons sal haat want ons ons weerkaats, ons skyn die lig van Jesus Christus en ons ontbloot die dade van die wêreld dat dit bose is. So eh uh, die apostel praat ook daarvan dat ons as gelowiges is 'n 'n uh, liefelike geer, maar ons is 'n geer van die dood vir die wêreld. So laat ons onsself ook weer hierin ondersoek. Is ek 'n volgeling van Jesus en laat ons ook weer weet Dat as ek Jesus Christus volg, dan kan ek verwag dat ek in persoon as individu ook hierdie teenkanting van die wêreld um, kan verwag en sal ervaar. Dis nie 'n teenkanting van die kerk of vir die kerk of vervolging vir die kerk in die algemeen eendag nie. As jy as persoon Jesus Christus volg, dan moet jy verwag dat dinge vir jou moeilik gemaak gaan word of dat dinge vir jou nie altyd uh, glad gaan verloop in hierdie wêreld nie, juis omdat jy 'n volgeling van Jesus is vir hierdie rede sê Jakobus ook verbly jou wanneer hierdie dinge wanneer hierdie swaarkry oor jou pad kom dis juis 'n teken dat jy 'n volgeling van Jesus is wanneer die wêreld jou haat is dit juis 'n rede vir blydskap omdat dit 'n bevestiging is dat jy 'n volgeling van Jesus Christus is ons wil die vra Hemelse Vader in die naam van ons Here Jesus Christus om ons te help om werklik volgelinge te wees van Jesus Help ons in die tye wat die wêreld ons ook haat waar ons vind dat ons nie hier op aarde tuis is nie. Gee ons ook werklik blydskap om te weet dat U die een is wat die lewe gee, dat die dinge van die wêreld lei tot die dood en sonde lei tot die dood. Wil U ons daar dan in lig bring? Wil U ons vergewe daar waar ons teenoor U oortree en ongehoorsaam is? Help ons om ware gehoorsame disipels te wees van U. Help ons om in ons geloof versterk te word en in ons geloof vas te staan. Zelfs wanneer die wereld ons had. In Jezus naam. Amen.